Richard Knoetse het vir 4 dae nog nie 'n oog toegemaak nie. Met net 'n uur oor voor sy 96 uur lange braai rekordpoging sou eindig, slaan die uitputting behoorlik toe. Ek is nou redelik moeg. Ek wil maar na huis toe gaan. My barbecue in my hand hou en my tuin gaan nat spuit. Ek wil nie 'n braai vanaand sien nie. Knoetse se vriend Pieter van Dalen het hom help wakker bly met 'n paar grappies. En soos wat die horlosie aantik, weet Knoetse, dis nou maar wors. As iemand wat self met bipolêre gemoedsversteuring saamleef, waar hy baie graag geld vir bewusmaking van en steun aan die siekte insamel. Vir my was dit 'n baie spirituele avontuur wat ons hierso aangepak. Was nie net van braai nie. Was nie net van 'n wêreldrekord te breek nie. Maar jy weet, net die omset van my hele hart en siel is in die projek ingesit. Die Guinness Wêreldrekord vir die langste braai is nou amptelik syne. En Knoetse het sommer alreeds die vorige titelhouer uitgedaag vir 'n tweestryd. Maar vir nou sal sy gesin en 'n sagte bed hom 'n baie gelukkige man maak.